That's okay. Does it like my ever speaking so good? No, I'll die 150s. Yeah, it looks good. Ja, hy het opleid sê, die gewone een is baie sleg. My broer het nog die gewone een op. Volg my die Toyota is die druk. Ek sê, wheelbase is ergens tussen die 110 en die 130, met eindig kyk. Is hierdie ookie zo, nee. Ja, baie makkelijk. No frills, no fuss. See?
deur die stokke wil hê, ja.